Goed, ons is dus besig om wat te doen sien julle vir my? 3. Wat doen ons? Los die driehoek op. En hierdie is nou die watse reël. Kosreël. OK, eventually is dit die kosreël. Wat is ons besig om nou te soek? Die hoeke en sye. So wanneer haal jy die sin in die kosreël uit die toolbox uit? As jy hoeke en sye gaan soek. Nou gaan jy eerste keuse altyd wees. Sinreël, hoekom kan jy nie die sinreël doen nie? Want ons nie een paartjie nie. Hoek en sy teenoor mekaar wat gegee is nie so. Jy word geforseer om die kosreël te doen. En die kosreël moet dan nou eerste wees. So kom ons skryf dit hierso. Vind eers jou derde sy met die kosreël. Dan watter hoek? Die kleinste hoek. Wat jy vervang vergeet. En dan binnehoeke van die driehoek. Goed, nou so ek sê weer, kans het dat in 'n vraestel kom is nie baie groot nie, want ons vra net 'n hoek of net 'n sy en ons forceer jou in 'n rigting in. Want ek wil nie jy moet 3 keer dieselfde som sin reël doen nie, want dan gaan ek 3 keer weet jy weet dit of 3 keer weet jy weet dit nie. Ek soek dit 1 keer in 'n som. Alraai. So vir hierdie sy gaan ek nodig hê die kosreël. Ken jy hom al? Sê vir my. B² + C² + 2b minus Dit is hier, hier, sy kos al. Sal jy 'n punt maak daarvan om daar 'n punt te sit, dat jy nie dalk partykeer die see mis want jy dink hy's klaar daar vir kos nie. Dan, wat beteken hierdie? Jy kom. Sy. Okay. So daai twee sye is wat hier moet inkom. Wat is die sy wat jy soek? Z. En dan gaan ek hom nie in terme van x en terme van y hier oral te skryf nie, want jy kan, maar jy hoef nie. Ek wil hê jy moet verstaan wat daar staan. Wat staan hier? Twee sye en 'n ingeslote hoek. Dan gaan jy nie verkeerd gaan met hom nie. So jy gaan hê 8² + 5² = 8 minus 2 × 8 = 5 + 6 En dan Kalkulator. One shot, van 'n kant af. 8² + 5² - 2 × 8 × 5 × 60. 49,0. So. Dan vierkant word dit 7. Dan sit eintlik plus minus 7. Net 7 hier, bro. Kan ook jy sê jy is heeltemal reg, weet jy? 7, niks. Was dit 0,0? OK, so met ander woorde 7 was ook nie een hele by gewees nie. So dis dit. Eintlik is hy heeltemal reg. Komlik as ek sê ietsie kwadraat, my vraag is vir 'n graad 8 kind. Wat kwadraat is 49? Dan is dit nie net 7 nie. Dis ook eintlik -7. Maar hoekom gaan ek dit nie eers nou skryf nie? 'n Negatiewe sy. Wat is minder as niks van 'n sy? So hy het skuld. Kan nie daar wees nie. OK. So dis dan nou 7. Op my skets gaan sit ek by wat ek gehad het en dan nou soos ek nou vir jou geleer het, dan moet jy nou die kleinste hoekie gaan kry wat is? Naamlik y. Y. Wie het z gekry? Ek het z. OK, kom ons kyk of dit korreleer. So as ek vir y gaan kry, gaan ek kyk wat wil ek doen. Nou wil ek kosreël gaan doen en ek kan die kosreël gaan doen, maar asseblief jy kies hom nie. So ek gaan nou vir y kry met hulp van die sinreël. Moet jy die sinreël eers skryf? Ja. Wat is hy? Sinreël. Dis wat ons moet doen. Maar jy vermoes nie eers 'n ABC nie. Ja, ek wil kyk of jy weet wat jy doen. Jy moet paartjies hê. So die een wat jy soek is y. Sy maatjie is 3 of 5. En dan sin, wat is die ander hoek? 60 op sy maatjie. Ongelukkig, whatever jy nou hier fout gemaak het, gaan juffrou nou vir jou verder vat. Daar gaan jy die punt verloor, so juffrou ongelukkig vir juffrou nie vir jou nie. Moet ek nou gaan sit met my sakrekenaar en kyk met wat se ewe nonsens jy daar aangevang het, gaan jy nou hier reg aan en jy gaan die punte kry. So dit gaan wees sin y is gelyk aan en 0,6. So jy wat vir my gesê het, jy skryf dit sommer net so maal met 5 en sonder die antwoorde, né? So met ander woorde, jy kan dit gaan doen, maar ek sê gee my iets om vir jou punte voor te gee. Sê nou daar's 'n foutjie iewers ingestel, dan kan ek ten minste hier waar jy gesê dis 0,1 'n punt gee as jy dan van die bus af val verder. 0,618. En dit beteken hy is 38. Ja. Nou,
As dit reg is en jy het 'n stap uitgelos, no problem. Maar as dit nie reg is en ek kan nie daai vorige stappe vir jou punte gaan soek, ons wil graag, jy kan dit nie glo nie, ons wil graag jou punte gee. Maar as jy net vir my antwoord skryf en die antwoord verkeerd, waar moet ek punte vir jou gee? Hoor jy, hoekom moet jy vir my stappe gee? Iewers val jy van die bus af, daar kan ek jou penaliseer en verder is jy reg op jou verkeerde bus, maar jy doen dit reg. Dan kan ek vir jou punte gee. So as jy nie vir my stappe wys, kan ek nie vir jou punte gee nie. So dit wil sê dat Z is 81,7 9. Het jy dieselfde antwoorde gekry? Ja. Want in hierdie geval was dit nie enige probleem nie. Het jy dit nou wel nie die kleinste hoek gaan kry nie. Maar hoekom was dit nie probleem nie? Want dit was nie op die ou einde, maar dit kon ek nie sê van die begin af nie. As ek invervang het, was y 38 grade en 81 grade. Nou as dit nie 'n stomphoek is nie, dan maak dit nie saak nie, maar jy het daar's nie 'n manier wat jy kan weet as 'n stomphoek of dit is nie. Dan sal jy eers die kleinste hoek gaan kry. Naamlik A. As hy dan so klein is, sal hy dan vir Z, die volgende eenetjie, gaan hy dan vir jou reg gee, alhoewel dis nie A nie, dis Y nie. Die kleinste hoek eers gekry. As hy baie klein is, sal hy dan van die laaste hoek wat jy moet gaan kry, 'n stomphoek gemaak. OK, dit was jou huiswerk. Right. So dus, stapie vir stapie, dis hoekom jy elke dag ietsiekie byleer en nie op een dag alles geleer het nie. Ek sê vir jou, los vir my die driehoek op. Nou is daar nie 'n hoek in sig nie. So sin reël? Is uit. Daar is geen paartjie nie, want daar's net sye. So in die geval as ek 3 sye het, dan gaan ek mos nou eers 'n hoek moet uitwerk. Nou wat se reël nou? Die tandreël. Ja. Jy is nog steeds besig met die kosreël want sin reël is uit want daar is nie 'n paartjie nie. So ek sien lekker sin haai. Hoor, dan gaan kos haai. Aha, kyk hoe dit is julle. Kyk na hierdie formule. Wat het jy? Alles behalwe al die sye. Jy het net 'n onbekende. Kyk na die formule. Jy probeer kos al die sye het jy. En jy korte hoek. Dis wat jy gaan doen. Maar nou is daar weer 'n reël en juffrou gaan oplees hier, hoor. Jy moet eers die grootste hoek eerste kry. So, waar's die grootste hoek? Nee, daar's nie grootste hoek. N is die grootste hoek, want die langste sy is 18, so dis hoekom moet dit N wees. So dis hoekom gaan jy vir kos N uitwerk en die ander sye mag dit saak waar dit staan. Ja. Dit doen. Dit doen vir die al gaan 18 is. OK, kyk bietjie mooi, want as ek gaan kyk na die N hoekie, dit moet ek ingesluit. Watter twee sye moet hier by hom sit? 4 en 12. 12 en 4. Dis skrikkelik belangrik dat hierdie twee sye moet links en regs van N sit, want dis hoe jy hom geleer het met jou kosreël. Dit moet twee sye in die ingeslote hoek wees. So wat gaan die twee sye wees wat jy hier gaan invul? 12 en 4. Nie wat jy 4 en 12, 12 en 4, no problem. Maar dit kan nie 18 wees nie. Sien jy, hier's eintlik die kosreël. Twee sye in die ingeslote hoek. So 18 is die een wat hierdie kant moet sit. Sien jy? Ek sien dit. En dan wat nou van daai been seer? Maakie sou. Dis nog steeds. Gaan jy nou eers vierkant word of nie? Nou gaan jy nie eers vierkant word nie. Wat's die doel? Gekry eers hierdie ding af. Nee, nou kan ek jou sê. Voordat jy aan jouself rekenaar raak, hier aan 'n groot gemors uitkom as jy nie weet wat jy doen met volgorde van bewerkings. Want baie kinders gaan sê, ok, van die 12 oor, nou problem, min 12 kwadraat. Van die 4 oor, nou problem, min 4 kwadraat. Maar dan wil hulle vir my sê, ok, maal gaan al daai weg en dan deel jy dit weg. En dit mag jy nie doen. Want daai is 'n eenheid. So hier gaan jy nie one shot jou saakrekenaar gebruik nie. Jy gaan hom bietjie vir bietjie moet doen. Dis geen probleem om die 12 en die 4 oor te vat nie, dis up to you. As jy eers my wil sê wat is die antwoord van 18 kwadraat asseblief? 324. En 12 kwadraat en 4 kwadraat en nou kan jy maar hierdie maal, dit gee vir jou 48, nee? 24.
12 maal 4 is 48 maal 2 is? 24. Nee, 24. Nou, luister nou mooi vir my, want dit is 'n algemene fout en dis al hierdie goed wat jy altyd op Facebook kry, dan sê die mense, hoekom is hierdie antwoord 2 en nie 6 of whatever, al daai goed, dit is nie wat gaan die volgorde van my werk is. Om daai en dan een te kry, kos en, moes jy eers hierdie 4 en 3, 2, 4, minus 1, 4, 4, minus 16 gaan kry het. Maar jy kan nie hierdie alles saam tel, want dis wat kinders doen. Tel alles saam en vat hom aan die kant toe. Dis toet en taal verkeer. Ok, dis hoekom moet jy nou leer wat om reg te doen. So, stapie vir stapie, daar is die eenheid. En dan as jy hierdie antwoord het, geef vir my. 164. Veel? 164. 4. Wat gaan jy nou met die 96 doen? Deel weer. Negatief. Hoekom minus? So kyk hoe lyk hy. Plus gedeel deur min gaan 'n min wees. 0, ek seker is 0, hoe weet ek dit? 0,5. Kos. Lek ook tussen 1 en min 1, maar hy kan 'n minus wees. Minus 0, kom hier. Ek het gesê 5837 vir. Jy lieg met een. O, nee, as jy dink verkeerd gooi. Dit is 4 gedeelte deur 96. Minus 1,7. Minus 1. Ja, minus 1,7083 deur. Dit kan nie wees nie. Volgens Jan sê ek is iemand jou. Ons daai video. Laat dit vir my 'n les wees om die ding uit my daarby te sien. Want fisiek, wat is die fout? Jy kan nie net 'n driehoek daar gaan stel nie, want as julle IGO ouens gaan probeer om daai driehoek wat ek nou net daar gespreek het te teken, gaan jy sien dit wil nie werk nie. Want fisies wil dit nie in die dimensies inpas nie. So skuis daaroor. So daai het ek nou in plaas van 18 en 13 gemaak. So hier moet nou net 13 kwadraat staan en dan werk hy uit. Want soos wat jy nou al weet, kos mag net lê tussen 1 en min 1. Nou is hy 'n minus antwoord. So nou hier kom nou weer 'n klein keisie in. Jy kom net nie weg van die goed af nie. Ek wil ons nou 'n hoek hê. As jy 'n hoek wil hê, doen jy 'n shift kos, dis 'n klein keisie. Doen gou-gou die hele klein keisie saam met my. Waar is kos negatief? In kwadrant 1 en 2. Kos negatief in die 4de en die 3de. Maar ek is besig in 'n driehoek. So kan hierdie enigsins gebeur dat hy groter as 180 grade vir 'n hoek wees. Want binnehoeke moet saam 180 wees. So maak dit sin dat ek hier vir jou sê. Gaan jy nou terug na die keisomme toe en dit altyd uitkanselleer? Nee. Nou is ons besig met driehoeke se oplossing. 'N driehoek kan die hoeke net skerp of stomp wees. Skerp in die eerste kwadrant, stomp in die tweede kwadrant. Maak dit sin hoekom ek hierdie beperkinge opstel? Want jy's binne in 'n driehoek. Maar kan kos negatief wees? Nee, jy het dit sopas gesien. As hy positief is, moet dit in die eerste kwadrant wees. Hy kan in die vierde kwadrant wees nie. As hy negatief is, moet dit in die tweede kwadrant wees. Hoe doen jy jou sommetjie eers weer? Jy kry verwysing. Verwysing soek, wat wat is asseblief? 95,3A. 98 grade. Ja, so dis hoekom jy eers die grootste hoek moet kry, want as daar 'n stomphoek is, gaan dit altyd 'n stomphoek hê. Nee. Nee, alle driehoeke het nie altyd stomphoeke nie, maar as daar een is, gaan hy die eerste een wees wat jy kry. Juffrou, as jy nou onthou wat dit is, shift kos. Ja, dan ek net gaan kyk of jy dit nou reg gedoen het. Nee, myne kry 84,62. Ek het ook 95. OK, maar jy het die minus en al ingedruk. OK. Kom ons gaan terug kies toe. Wat reken jy in jou sakrekenaar in? Moet dit shift kos? Nie die minus nie. Positief. Want onthou nou, ja, want as jy dit gedoen het met die minus, was jy eintlik al by die antwoord. Maar ek leer jou volgens 'n resep sodat as jy die kies somme doen dat jy ook dit reg sal doen. Die verwysingshoek was 84,62. Dan het jy vir my sê, my juffrou het in elk geval reg uitgewerk, want nou moet ek ons nou in kwadrant 2 sê, dan is daai hoek wat se naam N is. Sien jy die keisom? 80. Die hoek wat se naam N is, 180 minus daai
Wat dan wat is? 93,3. Maar juffrou, is wat ons nou net gesê het? Ja, ek weet. Maar as ek jou toelaat om dit op sekere plekke te doen, op ander plekke nie te doen, gaan jy naders nie meer weet waar jy is nie. Jy moet, as jy dit gaan inlees, maak 'n nota. Jy gaan sê shift kos van positief 0,09 wat om jou verwysingshoek te kry. Want dit gaan nie altyd net in een kwadrant wees nie, want die kesom is almal honderde verskillende oplossings. Dan moet jy eers verwysingshoek en dan die antwoord. Toe jy net minus en al dit gedoen het, was jy by die regte antwoord. Nou as jy kan regkry om te weet wanneer mag jy dit doen en wanneer mag jy nie, mag jy. Maar jy mag dit nie altyd doen nie. En nou weet jy nie presies waar is wat nie. Normale kes is met die positiewe verhouding kry die verwysingshoek gaan terug na wat hy eers kwadrant het toe moet wees. Dan kan jy nie fout gaan nie. En dan is hierdie nou toevallig ook 95,38 grade is dan nou 'n stomphoek. Kan daar nog 'n stomphoek wees? Yeah. Nee, want dit moet saam 180 wees en dis klaar 95, so waar is die kans vir nog 'n stomphoek? Daar kan net een stomphoek in 'n driehoek wees. Nou los ons die driehoek verder op. Wat gaan ons doen? Nou gaan ek die sin reël gebruik. Ek dink ons tyd is amper op, so ek dink wat ek moet doen is, ek gaan vir jou sê, maak hierdie enetjie vir my klaar, gou nou, en dan gaan ek vir die huiswerk gee. Alright, ek gaan dit nou klaar maak, as jy dit soms so lang afskryf, dan gaan ek vir jou sê, gaan doen jou huiswerk sommetjie op bladsy. Ons stop van die video eers. So jy gaan my nog een model. So ek gaan net die sinreël nou om vir die volgende sy te gaan. Ek enig een van die hoeke kan jy nou vat. Gebruik M. Hoekom het jy M gebruik? Alright, so sin van hoek M. M se maatjie is dan 4 en die paartjie wat jy het? Sin 95,38 wat ek weer moet opvol op 13. So dan is sin M gelyk aan 0, wat? So maar M is gelyk aan 17,84. Kyk of Ruben reg is, hy sê hy is altyd reg, wat sê hy nie gemaak? Vraag ons myne in 0,306. Ok, dot. En dan die laaste ding is, as jou antwoord is? 66,78. Ok, as twee ouens het saam sê, dan het ek redelike vertroue dis reg. So vir jou huiswerk, is dit oefening 11.6. 2A gaan nes, hierdie enetjie lyk, 3 sye gegee. En 3C lyk jy soos gister se huiswerk waar ek 2 sye ingesloot het. Hoek het 3 sye, 2 sye ingesloot het. Hoek. Goed.